Vandag word Michelle jou vriendin. Sy word jou vrou. Sy word die een saam met wie jy die pad vorentoe gaan. Van ons ontmoet het, het ons net geklik. Sy het my verstaan van die begin af soos niemand nog ooit kon nie. En sonder haar het my lewe net leeg gevoel. En Michelle, vandag word Daniel jou vertroueling. Jy is my ander helfte en my betere helfte, my yin to my yang. Hy sal altyd meer gee en uit sy pad gaan om my gelukkig te maak en om my hartsbegeertes te bewaar uit. Wat meer wil jy hê in 'n lewensmaat as om iemand om jou saam te groei? Waar u gaan, sal ek gaan, en waar u vertoef, sal ek vertoef. U volk is my volk, en u God is my God. Waar u sterwe, sal ek sterwe, en daar begrawe word. Mag die Here so aan my doen, en so daaraan toe doen. Net die dood sal skeiding maak. Daniel, daar kom vandag vir jou en Michelle, 'n keuse waar julle gaan, sal julle as 'n eenheid gaan. Aan die bruidegom vra ek dan, Daniel, beloof en bevestig jy onder alle omstandighede haar te beskerm, te troos, te dien, as te bim en te bemin, totdat die dood julle sal skei. Ek beloof en bevestig. Michelle vra dan aan die bruid, beloof en bevestig jy in die teenwoordigheid van God en roep jy almal hier teenwoordig om daarvan getuie te wees, dat jy Daniel aan jou sy neem as jou wettige man. Beloof en bevestig. Saam gaan julle buig vanaand en sê, Here, ons kom na u toe. Nadat die bruidspaar dan hulle huweliksbeloftes aan mekaar geruil het, mag hulle dit verseël met die gee en die neem van 'n ring. Ek is die gelukkigste man vandag om die een te wees wat vandag hier staan om getrou te wees met jou. Aangenaam om aan u voor te stel nadat hulle aan die vereiste van ons landswette asook die verordeninge van ons kerk voldoen het, stel ek aan u voor meneer en mevrou Leroux en hy mag die bruid sien. Hy weet hoe om 'n vrou spesiaal te laat voel. Hy weet hoe om my veilig te laat voel. Dankie aan my skoonouers dat julle so 'n gentleman grootgemaak het. Van die begin af het haar familie my verwelkom en my laat voel soos deel van die familie. Nou is ek offisieel deel van die familie. 'n Wonderlike familie en ek is baie dankbaar daarvoor. En aan my vrou, jy lyk absoluut pragtig vanaand. Ek hoop dat vandag die begin is van baie gelukkige jare saam. En ek wil net hê ons moet heel dronk op my bruid, die liefde van my lewe, om Michelle, dankie vir alles wat jy gedoen het. Jy weet alles van my en steeds het jy my lief, op jou lief het. Can't tear us apart, no. Even if
if the road ahead is wrong, we will build another right next to it. This is what we do, this is who we are. Picking up the pieces of our broken hearts, oh. Look up to the sky and pray. Together we will be okay.